Ek kom na jou toe. Dis hierdie ou sandwich. Skiet jou bom. Yep. Waar is hy? Binne in die huis? Hy is in die agterkant van die huis. Het hom weer, as hy is genok. Achter jou. Het hulle. Nice. Ook een tewe. Waar is hy, buddy? Hy is net om die draai. Wat is dit?